Hy vertel toe die story van, man, hy het hierdie drankwinkel en het gaan met hom baie goed. En hy kom een middag by die huis en die drankwinkel toegemaak. En hy het net by die huis gekom toe, hy sy telefoon. En telefoon lei en hy antwoord en hy sê, hallo, Fury praat. Hallo meneer Fury, sê my, is u die eienaar van die drankwinkel? Ja meneer, kan ek help? Ach man, ek wil net uit van toe, laat maak jy oop morgen vroeg. Meneer, ons maak 9 uur. 9 uur eers? Ja meneer, dit is die wet bepaal 9 uur, so ons maak 9 uur oom. Nou maar goed, 9 uur is in die haak. Baie dankie, dankie meneer voor u, ek is jammer ek het die geplaag weer. Ach nee, wat is een plezier oom. Dankie oom. Dankie, tot ziens. In elk geval, is ons so by half 9 se kant, 9 se kant, hy het nou net begin klaarmaak, nou moeg vir TV en hy wil gaan slaap. Toe lees hy telefoon weer, toe sê die selle ouwe nou bel. Wel, nie heeltemal die selle. In die gesprek gaan toe so die telefoon lei en hy sê, hallo, vir die praat. Excuse toch, ja. Is dit meneer vir die praat? Ja, ek heb ons nou net so gesê, meneer. Ja, natuurlijk, natuurlijk. Ja, goeienavond, meneer vir die. Goeienavond, meneer, kan ek help? En hoe gaan ons vanavond met die? Dit gaat baie goed, dankie meneer. En hoe gaan het met jouw vrouwkie en die kinderkies? Nee, dit gaat met ons allemaal baie goed. Kan het julle nie verkouwe na hierdie verskrikkelijke winter? Je weet, julle sê ons dan krijg ons die ergste. Excuse toch, die ergste verkouwe hierdie tijd van die jaar. Nee meneer, het gaat met ons baie goed. Kan ik jou helpen? Man, dit hang net af oor wat jy nou vir my gaan sê. Dan weet ek of jy my gaan help. Nou meneer, wat wil jy weet? Ek wil net weet, is jy die eienaar van die MBS? Nee meneer, ek het een drankwinkel. Nou maar, dis waar voor MBS staan. Naast de borrels door. Oor nie meneer, ek het nie nou tyd vir grapjes. Kan ek jou help? Ek het ook tyd vir grapjes. Ek het nog een hele paar. Wat wil jy oor skoonis of veilis? Meneer, ek het een drankwinkel. Wat wil jy verder weet? Ek wil net weet hoe... Hoe jezus die meneer vriend, nou wil my bek nie sê wat my kop vroeg sê. Wanneer maak jou drankwinkel oop, hoor vroeg? Meneer, ons maak 9 uur. 9 uur? Meneer vroeg, ek wil uit die diepte van my hart uit vir jou baie dankie sê vir hierdie bereidwilligheid vir jou om so onvoorwaardelijk vir my inligting met my te deel. Ek waardeer dit oprecht. En tydens is vandag het mens is as jy nodig, meneer vroeg, ek waardeer dit uit die diepte. Volgende ochtend 2:30, toe lees sy telefoon weer. Weer die cellen ook. Maar nou weet ek nie of julle weet hoe klink as jy om 2:30 in die oggend bel. Bel ek bietjie iemand morgen 2:30. Vra my. Jy weet. Telefoon lei en hy lei en lei en hierdie ou antwoord. Hallo? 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 Wat sê, hallo, is dit nou jou? As jy die hele goddelike nachtie sê, en hallo, dan moet ek seker die hele nacht sê, hou sê. Meneer, luister meneer, verstaan, kan ek jou help? Ja, jy kan my help, sê vir my, jy het ons een borrels doen, nee. Ja meneer, ek het een drankwinkel. Drankwinkel, jezus, dat is een mooi woord. Nou meneer, kan ik jou helpen? Ik heet een drankwinkel. Nee, ik wil net zo graag weer hoe laat mag je op? Meneer, ons maak 9 uur op. 9 uur? Dan weet dat je nou gaan slaap. Wees in die hele goddelike nacht, die sitte gesels met die telefoon. En dan wil jy nog jou drankwinkel morgenochtend 9 uur opmaak. En nog een ding, meneer Vrie, ek ga weer hierdie ding neerset en gaan verskrikkelijk stupid lyk as jy aanhou praat en niemand praat met jou terug. Volgende ochtend 6:30 lei sy telefoon weer. Hallo, Fury praat. Oh, Fury is a jolly good friend. O,
Hoorie meneer, het jy my al vroeger gebel? Jezus, vroeger, ek sikkel die hele dag om jou uit te kom. En dan kom ek met die verkeerde nommers uit en raak die mense die booste van my. Meneer, jy wil seker weet hoe laat maak my drank vir geloop. Exactly. Exactly. Dit is precies wat ek hoor. Meneer, ons maak 9:00 oop, dan kan jy inkom hoor. Nee, meneer, vroeger, dit is jy sê ding. Ek wil nie inkom, ek wil uitgaan.